pours from Emmanuel's veins. The sinner was plunged beneath the flood and God saved. Since then I walk in forgiveness, and all of my guilt was erased. Halleluja, wat een voorrecht om weer eens vanmorgen Godse woord te kan brengen. Kom ons steek ons handen op en kom ons verheerlik om, omdat hij zo groot en een goede God is. Daar is niemand soos hy nie. Hij is wonderbaar, hij is ons raadsman, hij is ons sterke God en hij draagt ons dier. Voorrecht om hierdie reeks oor die eindtijd herleving te kan brengen. Vanmorgen is dit die derde boodschap in die reeks. En vanmorgen praat ik specifiek over die tent van ontmoeting. Ik praat vanmorgen over gebed. Ik praat over dit wat herleving activeert. Wat herleving motiveert. Wat herleving absoluut over die wereld verspreidt. En ons kerngedeelte, kernskrifgedeelte is in Matteus 24, vers 14, wat sê: en hier die evangelie van die koninkrijk zal. Ik ben nou woordje mooi hoor, sal
verkondig word in die hele wereld tot een getuienis vir al die nasies en dan sal die einde kom. Jesus, toe hy hierdie woorde gesprek het, het hy geweet, daar die woordjie sal beteken net eenvoudig dat daar moet een wereldwye ontwaking kom. Daar moet een wereldwye herleving kom, zodat hierdie sal kan plaasvind. Want wanneer daar herleving is, sal die kerk ontwaak, sal die kerk gereed wees om die evangelie, die goeie nuus van Jesus te wil verkondig. Hulle sal nie net wil hoorders wees nie, maar daders wees van die woord van die Here. Hulle sal wel gehoorsam wees aan die woord van die Here. Vanmôre spesifiek een paar minute oor die tent van ontmoeting, gebed. Ek wil een paar minute spandeer op oor die thema gebed. Gebed is suurstof vir jou geestelike lewe. Sonder gebed sal jy geestelik sterwe. Iemand het gesê dat 'n biddende persoon sal ophou sondig, maar 'n sondige persoon sal ophou bid. Jy sien, die duivel sal alles in sy vermoë doen om jou nie te laat bid nie. Want hy weet, wanneer jy bid, het jy krag. Wanneer jy bid, is jy kragtig in die Here. 'N biddelose persoon is 'n kragtelose persoon, is 'n hopelose persoon. En daarom sal hy alles in sy vermoë doen om jou en my te keer dat ons 'n gebedslewe moet hê wat effektief en kragtig is. Jy sien in Jesaja 60 vanaf vers 1 tot en met vers 5 praat hy die volgende. Hy sê, staan op, word verlig. Dit is 'n opdrag. Staan op, kerk. Staan op uit julle slaap uit. Dan sal my lig oor jou skyn. Hy sê, want jou lig kom en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Want kyk, die duisternis sal die aarde oordek en donkerheid die volke. Dis wat ons nou beleef. Maar oor jou sal die Here opgaan en sy heerlikheid sal oor jou gesien word. En nasies sal trek na jou lig en die konings na jou stralende opgang. Slaan jou oor rondom op en kyk, hulle allemaal kom by mekaar, hulle kom na jou toe, jou seuns kom van ver en jou dogters word op die heup gedra. Dan sal jy dit sien en straal van vreugde en jou hart sal ontroer en verruim word, want die rykdom van die see gaan na jou toe oor en die skatte van die nasies kom na jou toe aan. Het gaan alles oor siele, het gaan alles oor die koninkryk van God wat moet gebou word met siele. Jesus het nie na hierdie aarde toe gekom dat ek en jy moet 'n lekker lewe hê nie. Hy het na hierdie aarde toe gekom dat nie een moet verlore gaan nie, maar dat almal gered moet word. En ek en jy het 'n opdrag om te gaan en te gaan verkondig die evangelie van die koninkryk. En dit word geaktiveer deur gebed. En daarom trek het my so aan die gedeelte in Exodus 33 vanaf vers 7 tot en met vers 11 in die Afrikaanse 83 vertaling. Het gaan oor Moses wat sy tent ver van die laar gaan opslaan. En daai tent is die tent van ontmoeting. Dit is die plek waar hy met die Here in ontmoeting verkeer het. Kom ons lees saam. Moses het 'n tent gevat en het ver buiten die kamp gaan opslaan. Hy het dit die tent van ontmoeting genoem. Elkeen wat na die wil van die Here wou vra, het na die tent van ontmoeting buiten die kamp gegaan. En elke keer wanneer Moses na die tent toe uitgegaan het, het die hele volk opgestaan. Elkeen het by die ingang van sy tent bly staan en Moses agterna gekyk tot hy in die tent ingaan. Sodra hy ingaan, het die wolkkolom afgekom en by die ingang van die tent van ontmoeting gaan staan en dan het die Here met Moses gepraat. Wanneer die hele volk die wolkkolom by die ingang van die tent van ontmoeting sien staan, het elkeen by die ingang van sy tent gebuig in aanbidding. Die Here het direk met Moses gepraat, soos 'n man met sy vriend. Daarna is Moses terug kamp toe, maar sy assistent, die jongman Josia, seun van Nun, het nie die tent van ontmoeting verlaat nie. Baie belangrik om hierdie woorde te hoor. Die jongman Josia, die seun van Nun, het nie die tent van ontmoeting verlaat nie. Daardie teenwoordigheid van God, die Shekinah glorie, daai tasbare teenwoordigheid van God was vir hom so wonderbaar, so
asemrowend dat hij net daar wou bly. En dit het gemaakt dat Josia een van die sterkste, beste leiders geweest het. Dit het gemaakt dat Josia die vermoë gehad het om ook die volk in die beloofde land te kon inneem. Moses as leier van die volk het besef dit is so van kardinale belang om in die teenwoordigheid van God te vertoef. Hy besef dat hy het 'n ontmoeting met die Here nodig. Hoekom? Daar's vier punte wat ek gou met jou wil bespreek. Die eerste punt is dat Moses het met God ontmoet omdat hy op reis was. Hy besef dat hy die opdrag gekry om die volk uit slavernij uit Egypte uit te lei na die beloofde land toe. Dis 'n reis. En hy het nodig gehad om by die Here uit te kom. Hy het nodig gehad om die Here te raadpleeg. Hy het nodig gehad dat die Here vir hom moet gedagtes oordra van hoe om hierdie volk effektief te kan lei. En so is ek en jy ook op 'n journey, 'n reis, 'n geestelike reis. Ons is op pad na 'n plek toe wat nie met die oog nou gesien kan word nie. Jy sien, dit wat nou met die oog gesien word, gaan verbygaan. Maar daar is 'n plek wat vir ewig en altyd sal wees. En ons is op pad na daardie plek toe. En daarom is het nodig dat ons by die Here sal uitkom, sodat hy ons kan help, vir ons raad kan gee, ons kan versterk, ons kan seën om effektief hierdie reis te kan voltooi waarmee ek en jy betrokke is. Dan die tweede punt is, Moses het met God ontmoet omdat hy herder was. Hy het besef dat hy is herder van plus minus 2 miljoen Israeliete. En hy moet sy herderskap so toepas dat het effektief sal wees. En daarom het hy besef dat hy het 'n ontmoeting nodig met die opperherder. Jy sien, die Here het fenomenale mense gebruik in die Bybel wat herders was. Dink aan Abraham, dink aan Isaac, dink aan Jakob, dink aan Josef. Josef wat die tweede in bevel van Egypte was, was eers 'n herder gewees. David was 'n fenomenale herder gewees, wat Psalm 23 geskryf het, die Here is my herder. Hy was 'n fenomenale herder en hy was ook die koning gewees van Israel. Jesus sê van homself, hy sê ek is die goeie herder. En Moses het besef dat die Here is die opperherder en ek moet by hom hoor hoe om sy volk reg te kan lei. En daarom is dit ook nodig dat ek en jy sal besef dat jy is ook 'n herder van jou huis. Jy is 'n herder van jou besigheid. Jy is 'n herder van dalk van 'n gemeente. Is jy 'n herder? En daarom het nodig Daarom is het nodig om by die opperherder uit te kom, om by sy voete te kan sit en te kan vertoef in die teenwoordigheid van God, om te kan hoor hoe sal hy hierdie volk van hom, hierdie mense van hom, deur jou lei. Moses het geweet dat hy het nodig om by die opperherder uit te kom. Die derde punt is hoekom Moses gesmag het na ontmoeting van die Here en gesorg het dat daar 'n tent van ontmoeting ver van die kamp opgeslaan word, sodat dit die plek sal wees waar hy met God kan ontmoet, wat hy met God kan praat en die Here met hom kan praat. Die derde punt is, Moses het met God ontmoet omdat hy 'n profeet was. Hy besef dat daar is meer as wat hy nou beleef. Hy besef daar is groter dinge wat hy sien en wat hy ervaar. Hy was profeet geweest, hy kon profeties hierdie goeders beleef. In Hebreërs 13 vanaf vers 11 tot en met vers 14 sê die volgende: want die diere waarvan die bloed vir die sonde deur die hoofpriester in die heiligdom ingedra word, hulle liggame word buite kandelaar verbrand. Daarom het Jesus ook om die volk deur sy eie bloed te heilig buite kan die poort gelei. Laat ons dan uitgaan na hom toe buite kandelaar en sy smaad dra. Vers 14, want ons het hier geen blywende stad nie, maar ons soek die toekomstige. En ons besef dat alles wat ons nou sien en beleef,
Alles wordt nou geskit, maar daar is iets wat niet geskit kan worden. En is die koninkryk van God. Daar is een stad, een toekomstige stad, wat voor jou en voor mij wacht. En daarom is het nodig om bij die Here uit te komen, om bij hom te horen hoe om te leven, hoe om recht te functioneren, om hierdie reis volkomen te voltooi. Moses was profetisch geweest en hy het besef daar is meer in die leven als dit wat hij nou sien en beleef. En dan die laatste punt, punt nummer 4 is, Moses het met God ontmoet omdat hij een leier was. Hij was een leier van plus minus 2 miljoen Israëlieten. 2 miljoen Israëlieten. En hij beseft dat hulle hom dop. Want elke keer sê die woord van die Here daar in Exodus 33, die oomblik wat hij uitgegaan het naar die tent van ontmoeting toe, het hulle hom dop gehou. En onthou, mense hou jou dop. Mense van jou huis hou jou dop, hoe jy functioneer, ook zelfs in hierdie tijd. Hoe reageer jij? Hoe tree jy op? Wat sê jij? Wat sy uitsprake maak jy? Lewe jy een lewe van die lucht? Functioneer jij van die platform van lucht af? Of functioneer jij van die platform van duisternis? Mensen hou jou dop. En mensen kom baie vinnig achter wanneer jij gereeld in die teenwoordigheid van die Here is. Wanneer jij bij de voeten van de Here zit, wanneer jij een gebedsleven heet, wat krachtig is. Nou, Exodus 34, vers 34 en 35 sê die volgende: maar als Moses voor die aangezicht van de Here komt om met hem te spreken, neem hij die sluier weg totdat hij uitgaan. Als hij dan uitgaan en aan de kinders van Israël meedeel wat hom beveel is. Vers 35: zien die kinders van Israël die gezicht van Moses, dat die vel van Moses zijn gezicht blink. Daarop trekt Moses dan weer die sluier oor zijn gezicht, totdat hij ingang om met hom, hoofletter, te spreken. Daar was een duidelijke afvrij van Godse heerlijkheid op Moses zijn leven. En niet zo so is het ook voor jou en voor mij. Wanneer jij in die teenwoordigheid van de Here komt, is daar een afvrij. Die heerlijkheid van die Here wordt zichtbaar in jouw leven. Die Shekinah glorie van God skyn op jouw leven. En mensen zien dat jij in die teenwoordigheid van die Here verander jij naar een beter mens. Ek en jij wordt een beter mens wanneer ons gebedsleven van zo'n aard is dat ons al ons maskers afhaal en ons hart oopmaak, want ons weet dat die Here sien alles, weet alles, ken alles van jou. Je kan niks van die Here wegsteek nie. Daarom is het belangrijk om transparant te wees, om oop te wees voor die Here en je hart voor hem uit te stort, zodat hij jouw leven beter kan maken. Je ziet, dit activeer herleving, dit activeer persoonlijke herleving, waar jij beseft dat ik kan niet meer zo aangaan soos wat ik aangaan nie. Ek het nodig om meer effectief te wees. Ek het nodig om een verschil te maken in hierdie lewe. In my navorsing oor herleving het ek op een gedeelte afgekom wat my diep geraak het. Dit gaan oor die Lewis herleving van 1949 in Skotland. Op die eiland van Lewis was daar 2 oud tannies gewees. Die een was 84 en die een was 82. En wat hulle besonders bekommerd het, was die feit dat daar so min jong mense in kerke was. Bitter min jong mense het die Here gedien. Bitter min jong mense het die Here aanbid saam met hulle. En hulle was geweldig bekommerd geweest, want hulle weet, jong mense was nie daar vir plezier, het net uitgegaan naar die verschillende plezierplekken toe van die wereld. Nou, laat my denk aan wat Paulus vir Timoteus gesê het. Hy sê, die laatste dag sal mense meer liefhebbers van genot wees as liefhebbers van God. En hierdie 2 tannies het besef dat hulle gaan bid vir herlewing vir daardie eiland van Lewis. Dat die Here iets sal doen in die jong mense se lewens. En hulle besluit, hulle gaan 2 keer een week, een dinsdag en een vrijdag, gaan hulle bid van 10 uur die aand af, tot wanneer hulle voel dat hulle
moet nou ophou. En vele male het hulle van 10 tot 3 en 4 uur die ochtend het hulle gebid. En een gebedsessie toe kry een van hierdie tannies een gezicht. En hulle sien hoe die kerk gepak is met jong mense. En in hulle opgewondenheid laat hulle hulle pastoor, hulle predikant roep en sê en vertel van hierdie gezicht wat hulle gesien het. En hulle stel toe aan die predikant voor, kry jou kerkraad om saam met ons te kom bid. Gaan bid julle daar by 'n skuur op 'n plaas en in dieselfde tyd wanneer ons bid, gaan julle ook daar bid. En die predikant stem toe in, want hy ervaar, dit is die hartklop van die Vader, dis wat moet gebeur vir daardie eiland. En hulle begin bid, saam met sy kerkraad, week het voorbij gegaan, en hulle het getrou geblei, 10 uur die aand het hulle begin bid, tot in die oggendure. En toe een dag, toe is daar een jong man wat een diaken was in die gemeente, en hy lees toe Psalm 24 wat sê, wie sal opgaan naar die berg van die Here, hy wat rein is van hande en suiwer is van hart. En ewe skielik te ervaar hy net in sy binneste, en hy steek sy hande op en hy sê, Here, is my hande rein en is my hart suiwer. En die volgende oomblik kom die kracht van die Here binnen in die skuur in, en hy val onder die kracht van die Here. En die rest van die kerkraad en die predikant sak op hulle knie en hulle steek hulle hande op en hulle sê, Here, is ons hande rein en is ons hart suiwer. En van daardie oomblik af is daar 'n beweging wat losbreek oor daardie eiland. Soveel so dat hulle besluit toe om spesiale dienste te hou. En die eerste aand van hulle spesiale diens is dat 300 gemeentelede in die diens. En die kracht van die Here is so vaardig en hulle bid en die salm van die Here is daar. En die volgende oomblik is daar 100 jong mense op 'n danssaal aan die eind van die kerk af, besig om te dans en te drink en hulle lewe te geniet. En die volgende oomblik kom die teenwoordigheid van die Here binnen in die danssaal. Die musiek stop, alles stop, en hulle vlug uit die danssaal uit, asof hulle wegvlug vir pes. Hardloop uit die danssaal uit, en toe hulle buitenkant kom, toe wonder hulle wat nou? En ewe skielik sien hulle daar in die verte, is die kerk se ligte aan, en hulle hardloop na die kerk toe. En een van die gemeentelede gaan uit, en hy sien, daar was ewe skielik 600 mense aan die buitenkant van die kerk. Toe mense in hulle huise wakker geword, hulle kleren aangetrek en gevoel, hulle moet kerk toe gaan. En hulle het op hulle knieën geval, die Here aangeroep vir genade, en die Here het hulle siele gered. By die poliestasie was daar 400 mense wat daar by mekaar gekom het, want die sersant van die poliestasie was 'n absolute prachtige kind van die Here gewees. Die rede is, langs die poliestasie was die huis van hierdie twee tannies, wat gebed het. Gebed activeer herlewing. Gebed is die deur vir herlewing. En vir 3 jaar het daar die herlewing op die eiland van Lewis het uitgebreek dat soveel mense het tot inkeer kom. Letterlik elke persoon op daar die eiland het 'n ontmoeting met die Here gehad. Die krag van gebed. En ek wil ook so bid. Ek weet nie van jou nie, maar dit is my hartsbegeerte om ook so 'n ontmoeting met die Here te hê. Om te besef, daar is baie goeders wat jou probeer weghou van 'n ontmoeting met die Here. Maar dis die deur vir herlewing en dis wat moet gebeur in hierdie laaste dae waarin ek en jy lewe. Dat ons so geaktiveer sal wees en so aan die brand sal wees, vol van God se gees, dat ons voortdurend in die teenwoordigheid van die Here sal wees. Ek wil afsluit met 3 punte, praktiese punte, hoe om jou gebedslewe effektief te laat maak. En die eerste punt is, maak 'n besluit om jou tent op te slaan. Maak 'n besluit om jou tent op te slaan. Net soos wat Moses 'n spesifieke plek gehad het, het ek en jy nodig om 'n spesifieke gebedsplek te hê. 'N plek wat afgesonder is, waar jy stil kan raak voor die Here. 'N plek waar jy jou hart kan oopmaak, wat jy die maskers kan afhaal, wat jy eerlik en opreg voor die Here kan wees.
Een plek waar jij naar hom kan luister, sy woord kan bestudeer en kan hoor hoe hy jou leven kan verander. Jy moet een plek hê. Jy moet een sekere tyd hê wat jy gaan bid. Misschien vroeg in die môre of misschien laat in die aand. Een specifieke tijd wat jij met die Here moet deurbring. Buiten dat jij elke dag met hom moet wandel, kort met hom moet praat, moet daar een specifieke plek wees waar jy kan gaan om so te kan bid, dat die Here sy Heilige Gees jou so verander, dat jy, wanneer jy uit die plek uitkom, dat jy ook soos Moses kan blink van die heerlijkheid van die Here. Punt nummer 2. En slaan jou tent op ver van die kamp af. En wat dit betekent is maak klaar met die stemme wat jou so besig hou. Maak klaar met dit wat jou hinder, wat jou steer, wat inbreek maak op jou tyd met die Here. Sit jou selfoon af. Maak jou laptop toe. Hou op om, wanneer jy moet bid, wil jy eers gaan kyk, wat sê die e-posse, of wat sê die WhatsApp, of wat sê die SMS. Maak jou tent ver van die kamp af. Maak een daadwerkelijke poging om te sê dat hierdie tyd is my tyd, my afspraak met die Here. En dan die laaste punt is, gee jou tent een naam. Moses het dit genoem, die tent van samenkomst, of die tent van ontmoeting. En so moet jou en my se gebedstent wees, ook daai plek waar ons een afspraak het met die Here. En wanneer mense jou tyd nodig het, dan sê nee, ek het een afspraak met die Here. Hy is nummer 1 in my leven. Hy is primair nummer 1 in my leven. Jy sê, wanneer jy dit gaan begin toepas in jou leven, gaan het jou activeer tot groter, meer en dieper in die Here. Oswald Sanders sê die volgende, hy sê, every one of us is as close to God as he has chosen to be. Ons het nodig om by die Here uit te kom, om nabij hom te wees, sodat hy ons lewe kan gebruik om 'n beweging oor hierdie wêreld te veroorsaak, sodat sy evangelie aan almal verkondig kan word. En dan sal die einde kom. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir hierdie woord. Dankie dat die Heilige Gees ons aktiveer tot die effektiewe gebedslewe. Ons het nodig om met die Here 'n ontmoeting te hê. Ons het nodig om van die Here te hoor. Ons het nodig as herders, as leiers, as profete, as mense wat besig is met 'n reis, 'n ewige reis, dat ons hierdie reis suksesvol sal voltooi, omdat ons 'n tyd van ontmoeting het met die Here. Help elkeen van ons, aktiveer ons, o Gees van die Here, tot 'n beter, kragtiger, effektiewe gebedslewe. In Jesus se naam. Amen. Jy wat na hierdie uitsending gekyk het, miskien sê jy, my lewe val uit mekaar uit, ek ken nie hierdie Jesus nie, ek het nodig om nader aan hom te kom, ek het nodig om 'n ontmoeting met hom te kry. Jy wil vandag jou saak met die Here regmaak. Moenie uitstel nie. Moenie sê môre is nog 'n dag nie. Nou as jy die roepstem van die Here hoor, moenie jou rug daarteenoor draai nie. En as jy wil jou saak met die Here regmaak, bid hierdie gebed saam met my. Want die woord van die Here sê, as ek met my hart glo en met my mond bely, sal ek gered word. Kom ons doen dit nou saam. Hemelse Vader, ek kom na U toe. Ek is 'n sondaar en ek het U so nodig om my hele lewe om te keer, nie te maak. Ek wil nie meer so lewe soos wat ek gelewe het nie. Ek wil my rug draai toe na dit wat verkeerd is en ek wil my uitstrek na dit wat voor is. Die beste lê vir my voor as kind van God. En daarom kom ek nou en ek gee my hele lewe, my alles gee ek vir die Here. Kom, neem dit oor. Hier is ek, Here. Dankie dat ek nou kan glo, dat U het my vergewe,
dat mijn naam is geschreven in die boek van die leven en dat ik voor eeuwig gaan leven. Dank je, Jezus. Ik wil voor u leven. Ik wil nader komen aan u. Ik wil ook een tent opslaan. Een tent van ontmoeting. Zodat ik bij de Heer kan uitkomen. In Jezus' naam. Amen. Baie dankie vir jy wat naar jullie uitzending gekyk het. Als je enige gebedsverzoek hebt of met een pastoor wil praat, aan de onderkant van hierdie scherm is daar nommers van pastoren wat gereed staan om met jou te praten. Mag die Heer jou rijkelijk zien. Vanavond om 6:00 een krachtige boodschap. Je mag dit niet missen. Die Heer sien jou. Shalom. Ons wil net van die geleentheid gebruik maak om vir elkeen baie baie dankie te sê vir julle bydraes, vir elke shalommer, vir elke shalommer vriend wat eers in die gemeente is. Dankie vir julle inbetalings, dankie vir julle tiendes, dankie ook sommer vir julle offerandes. Ons weet, die Here gaan julle seën en hy gaan julle deerdra. Ons bid oor julle af die seën van die Here. Ons bid oor julle af innoverende idees, gedagtes om julle besighede aan die gang te kry, nuwe besigheid te doen, nuwe maniere wat niemand nog aan gedink het nie, so dat jylle guns kan kry. Die Here seën jylle. Amen.